So, wil jy iets eet? Ek het kolwyntjies gebak. Nee, dankie. Ek het 'n groot middagete gehad saam met 'n klomp vervelige sakemanne. Jy weet ons het gesê ons sal altyd eerlik wees met mekaar, so. So dis iets wat ek jou wil vra en maar ek weet jy het gesê jy het geen ernstige verhoudings gehad na Bianca nie en het jy of nee ek? Waar kom dit vandaan? Maar ek het net gewonder. Ek meen, jy moes baie reis, wat ek het jy regtig nooit enige iemand ontmoet tot wie jy aangetrokke was, met wie jy 'n verhouding wou aanknoop nie? Nee, ek het nie. Ek was altyd lojaal aan Bianca. En ek is teleurgestel dat jy dink ek is die soort mens wat my eggenoot sal verneek. Wat soort mens? Okay, wat gaan aan, Sanet? Ek is nie die tipe man wat buite-egtelike verhoudings aanknoop nie. So hoekom is jy so ontsteld? Want jy weet van my Wim. En ons het mekaar gesien en hy was getroud gewees en ek was die ander vrou gewees. So ek weet regtig nou wat jy van my dink. Nee, jy het nou die kat in die sterk. Ek is nie dom. Ek het glad nie gesê dat jy nie 'n vrou met beginsels is nie. Ek is nie dom nie. Ek kan tussen die lyne lees. En natuurlik is dit wat jy dink. En weet jy wat, ek gaan nie toelaat dat jy my gebruik nie. So hierdie gaan nie werk nie. Jy sal net luister. Nee, ek is jammer. Ek kan nie. Ek kan hierdie. Jy gaan moet gaan, Fourie.